Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie mooi saterdagoggend. Ons gaan voort met Kolosense. Kolosense 1 vers 26. Dit is die geheimenis wat eeuwe en geslagte lang verborge was, maar wat nou geopenbaar is aan die mense wat aan hom behoort. Die 2020 vertaling vertaal dit baie meer akkuraat as uit die misterie wat vir eeuwe en geslagte lang verborge was, is nou in sy heiliges bekend gemaak. Vriende, ek en jy word hier beskryf as God se heiliges. Hoekom? Nie wat ons so leef of sonder sonde is nie, of sonder foute is nie, maar omdat ons aan God behoort. En dan hierdie wonderlike ding, dat hier was 'n misterie. Kan jy al klaar die opgewonderheid indink, nê? Gaan vertel vir 'n kind, hier's 'n misterie. Wat is hierdie misterie? Wat is hierdie misterie wat verborge was vir eeuwe en geslagte lank? Dat ook ek en jy, wat nie Jode is, deur die genade van die Here Jesus Christus, deur sy kruisdood, versoen kan word met God. Dit moet elke dag vir ons 'n misterie, 'n wonder wees, wat geopenbaar is. Hoe bevoorreg is ons, dat ons daai openbaring ken, dat dit nie meer 'n geheim is nie. Vriende, kom ons bid saam. Leer my, Here van Israel en van alle wêreldvolke, wat die geheimenis is van u verborge vleeswording, weggesteek, verborge, kom u tot en in die wêreld. Maar hoe maklik is dit om verby die krik, verby die seentjie, na die blinker aantrekliker gode te stap. Ook ek, Here, loop dikwels saam met die skare spotters, verby die seën, die aantreklike knegt van die Here. Laat my verstaan dat u verborgenheid in die krib my help om die kruis te verstaan. My kruis word u kruis, wat u stilweg opneem deur by my te kom woon. My eenvoudige plek, my huis met die vuil stal, word u plek. Die plek waar u woon, in stilte, in verborgenheid, maar met liefde en hoop. Geer dat ek in die onseker stilte van die oop veld en die wye nag naby aan u sal kom. Dat ek in die dreigende donkerte u verlossende stem sal hoor. Dat my hart deur die stil trooswoorde van u Gees aangeraak sal word. Leer my, Here, om hierdie moeiliker, waghalsige reis weg van die spotters op pad na die kind toe aan te pak. Laat my nie struikel onder my klein geloof nie. Leer my om in die donker na gelowig aan u oor te gee, sodat ek veilig kan wees en nooit verlate hoef te voel nie. En as my hart en verstand vir my anders wil sê, maak hulle stil, sodat hulle kan deel in die vrede wat u so welbehaaglik bo al ons verstaan, Heer, oor u wêreld uitstort. Bewus van hoe breekbaar en feilbaar my geloof is, gebind aan iets so broos, soos 'n kindjie in 'n krib, wil ek u nou, Here, vir al kom dank, dat die evangelie so helder na ons kom, met soveel eenvoud, dat selfs die herders dit kon verstaan. Amen. Vriende, mag u regtig 'n pragtige en 'n mooi saterdag hê. Totsiens.